Mense, my naam is Frik Weideman van Menorah Tabernakel en baie welkom by hierdie baie spesiale uitsending oor hierdie fenomenale periode, die periode van Sukkot. Dis natuurlik die Hebreeuwse naam van die Loofhuttefees en die Engelse naam is die The Feast of Tabernacles. En ons is in hierdie prachtige periode wat natuurlik aandui ons permanente woning in die hemel saam met Yeshua en ons sien geweldig uit daarna. Ek wil saam met jou deurloop om te sien wat ek en jy kan doen in hierdie besondere tydperk. Nou, vandag net, daar is 7 afsprake wat die God van hemel en aarde met my en met jou het. En die heel eerste 4 afsprake is die aanduiding van sy eerste koms. En die laaste 3 afsprake is die aanduiding van sy tweede koms. So die eerste koms het gepaard gegaan met die feest van Pesach. Met ander woorde, Pesach beteken Pascha. Dit is die feest van die bloed. Met ander woorde, ons is skoon gewas deur die bloed van die lam. Die tweede feest is natuurlik die feest van ongesierde brode. Dis my en jou verantwoordelikheid om ons sonde uit ons lewens uit te haal. Ons moet streef na heiligmaking. Die woord is baie duidelik. Hy sê, sonder heiligmaking sal julle my nie sien nie. En mense, dit is belangrik om hierdie goeders van kennis te neem, dat in hierdie periode moet ek en jy wandel in bruidskap. Ons moet wandel in heiligmaking. As ons dit nie doen nie, sal ons nie deel kan wees van die bruilof van die lam. Nie die derde feest is die opstanding wat natuurlik ook simboliseer. Ek staan op as 'n nuwe skepping, ek is gedoop, ek is afgewas van die ou sonde, ek staan op, ek is skoon gewas deur die bloed van die lam, ek streef na heiligmaking, ek is 'n nuwe skepping in Yeshua. En dan die vierde belangrike feest is die uitstort van die Heilige Gees, die outpouring of the Holy Spirit, die ontwikkeling en die ontstaan van YaHWeH se Ekklesia, met ander woorde, die kerk. En ons is die primêre voertuig om die evangelie, hoor mooi, die ware evangelie, te bring as getuienisse tot die uithoeke van hierdie wêreld. So ander woorde, die heel eerste 4 feeste is natuurlik die simboliek van die eerste koms, en dan die uitstort van die Heilige Gees, en die laaste 3 gaan oor die tweede koms, die wederkoms van Yeshua, wat gepaard gaan met die blaas van die trompette, met ander woorde, Yom Teruah, is die blaas van die trompette, wanneer ons hom verwag, en dan die Day of Atonement, die dag van versoening, waar die wêreld geoordeel gaan word, en ek en jy, as die ware kind wat streef na heiligmaking, bruidskap afgesonderd, ons sal dan beoordeel word. En dan die laaste feest van die 7 weke, dis waar ons nou is, is die feest van Tabernacles, of die Loofhuttefees. Dis natuurlijk ook die verwysing na die tweede koms van Yeshua. So die laaste 3 feeste is 'n absolute verwysing na hemel. En dis ook om ek hierdie spesiale uitsending vir jou doen, wat jy kan doen oor hierdie periode. So mense, baie belangrik, Sukkot is natuurlik die Loofhuttefees. Sukkot is die Hebreeuwse naam, die Engelse naam is the Feast of Tabernacles, wat basies maar beteken, I want a tabernacle with my people. Ek verlang na my mense. Ek het hierdie verlange om by hulle in te woon, om by hulle te wees, want hulle is my volk. Hulle is geskape na my beeld, hulle is my mense. Ek wil vir hulle God wees en hulle moet vir my volk wees. Nou die Sukkotfees is natuurlik die einde van die 7 weke. En dis waar mense by mekaar kom in 'n afwagting vir die koms van Yeshua en natuurlik baie belangrik in hierdie periode die bruilof van die lam. En ek wonder of jy deel sal wees van die bruilof van die lam. Lewe jy so dat jy kan waarlik sê, maar as ek tot sterwe kom of die hemel skeer oop en Yeshua kom haal sy bruid of ek en jy sal saamgaan en gaan toets jouself. En met hierdie opname gaan ek 'n paar goed vir jou gee wat jy kan na gaan kyk in jou eie lewe om te reflekteer. Hoe lyk jou lewe? Dis 'n periode van herinnering toe die volk uit Egipte uit verlos was. Dis amper 'n tipe van 'n deliverance, want het geloop in die woestyn vir 40 jaar en in daai 40 jaar het hulle in hitte gewoon. En daai hitte simboliseer hulle tydelike woning hier op aarde, selfde met my en jou. Ons is net tydelik op hierdie aarde en binnekort gaan ek en jy permanent die beloofde land betree, selfde wat met die volk gebeur het in 40 jaar. En hulle het in hierdie hitte gewoon. So Sukkot beteken eintlik tydelike woonplek op hierdie aarde en dis presies waar ek en jy nou is. So die Loofhuttefees, Levitikus 23 vers 41 tot 42 en julle moet dit as 'n feest van YaHWeH 7 dae lank vir die jaar vier. Dis 'n 7 dag lank feest. En mense, ek gaan vandag met jou praat oor wat ek en jy kan doen in hierdie 7 dae, waarvan die 8de dag is natuurlik 'n heilige dag. En ek gaan 'n bietjie later daaroor praat. Dit is 'n ewige insetting vir julle geslagte. Dit beteken, dis van toepassing op die moderne kind van die lewende God. As ek en jy Yeshua volg, dan is hierdie belangrik. En ek gaan 'n bietjie later met jou praat oor hoekom dit belangrik is. So, vir 7 dae lank moet julle in hitte woon.
almal wat in Israel gebore is, moet in hutte woon. Onthou jy toe die volk uitgetrek het? Hulle het nie huise gehad soos ek en jy nie. Hulle het gewandel en geleef in hierdie tydelike hutte, waarvan die palmtakke op die dak was, en wanneer hulle in die aand na die hemel kyk, dan sien hulle uiteraard die belofte wat aan Abraham gemaak is, Abraham, Isaac en Jacob, dat hulle eventueel in die beloofde land sal wees. So die feest staan ook bekend as die feest van insameling, wat natuurlik gepaard gaan met Matteus 24 vanaf vers 29 tot 32, die insameling van die oes wat ek en jy is. Maar het gaan ook gepaard met die oes wat werklik op die lande is en ons vertrou ons hemelse Vader vir die reën vir die volgende seisoen. So Sukkot gaan baie oor water en reën en ons vertrou ons hemelse Vader dat hy die reën sal stuur oor hierdie periode. Die insameling van die oes is 'n direkte verbintenis met die wederkoms van Yeshua en mense as ek en jy wandel in die gebooie en die instruksies en die verordeninge van die lewende God en ons is gehoorsaam aan die bepalings van sy woord, het ons die gawe van die ewige lewe wat hy vir ons kom gee, gratis vry en verniet. Maar ek en jy moet iets doen. Ons het 'n verantwoordelikheid. So Eksodus 23 vers 16, baie belangrik. Verder die fees van die oes. Ons is deel van die oes. Van die eersteling van jou werk, wat jy op die lande saai en ook die fees van insameling aan die einde van die jaar, as jy jou werk uit die land insamel. En dis hoekom ons opgewonde is, want ons is opgewonde oor die God van hemel en aarde. Hy gaan ons versamel, hy gaan ons oordra in die bruilof van die lam, en ons gaan deel wees vir 1000 jaar vrederyk, en dis waar oor hierdie fees gaan. En daarom het ons opgewondenheid en ons jubel en ons juig met aanbidding voor die aangesig van die lewende God. So wat kan ek doen oor hierdie periode? Ek kan 'n shuka bou. Nou shuka is eintlik die Engelse woord daarvan is 'n booth, is 'n tydelike hut. En dit simboliseer dat ek en jy is net tydelik op hierdie aarde, maar wanneer ons tot sterwe kom, of die wolke skeer en hy kom haal sy bruid, gaan ons saam met hom vir ewig en vir altyd na ons beloofde land. So 'n shuka is 'n tydelike struktuur wat natuurlik 'n hut is. En daar kan ons, jy kan of eet of jy kan slaap daarin en dit simboliseer maar net, ons eet nou in ons tydelike woonplek, maar later, wanneer hy kom met sy tweede kom, sal ons altyd en vir ewig saam met hom wees. Natuurlik op die dak het jy die palmtakke, sodat wanneer jy op jou bed lê en jy kyk na die hemel, dan sien jy die sterre van die hemel en dit simboliseer die grootheid en die almag van die skepper van hemel en aarde. En hy het 'n belofte gemaak aan Abraham, dat ons sal wees soos die sterre van die hemel. En hulle weet dan, in daardie belofte is hulle op pad na die beloofde land, soos ek en jy op pad is na die beloofde land, die koninkryk van God, saam met Yeshua, die bruilof van die lam, vir ewig en vir altyd saam met hom. Dit dui natuurlik op die tydelike hier, op die aarde, en ons is op pad na ons permanente woning, saam met Yeshua. En dan die tweede enetjie is waai die lulaf. Nou ek en jy is 'n lopende, bewegende beweegoffer. Dis hoekom Romeine hoofstuk 12 vers 1 sê, hy sê dat julle moet 'n welgevalle, aanneemlike, heilige offer wees aan God. En dit is julle redelike godsdienst. Hierdie is slegs die manifestasie om te simboliseer hoe ek en jy eintlik moet lewe. En dit staan bekend as die lulaf. Nou die lulaf staan bekend in die etrog, en dan die takke, en dan kom ek lees vir jou, wat sê die woord in Leviticus, hoofstuk 23 vers 40. Hy sê, en op die eerste dag moet julle vir julle vrugte neem van sierlike bome, met palmtakke en takke van digte bome en rivierwilgers, en 7 dae lank voor die aangesig van Yahweh, moet julle voor God vrolik wees. Hoekom moet ons vrolik wees? Want ons sien uit na ons beloofde land. Ek en jy is gered deur sy liefde en deur sy genade. En daarom moet my hart, my lewe moet getuig om die vrug te dra wat by die bekering pas. En dit is die lulaf. Want die lulaf gaan gepaard met die simbool van ons lewe. Dit is ons hart en ons struktuur, hoe ons in mekaar gevleg is. Maar nou moet jy onthou dat ek en jy is ook die tabernakel van die lewende God. Ons huisves die Heilige Gees in ons. So die etrog, daai vruggie, is die simbool van ons harte. Ons harte moet suiwer en rein wees voor die aangesig van God. David sê mos, hy sê, gee in my binneste 'n standvastige hart. En dis presies waar ek en jy moet wees. En dan natuurlik die lulaf gaan gepaard met ons senuweestelsel. As ek net kan teruggaan, ons senuweestelsel
met ander woorde, is geconnect met my ruggraat en al my senuweepunte, moet my DNA herskryf word deur die bloed van die lam. So ander woorde, dit gaan gepaard met my binnewese. Dis hoekom ek wil jou vra om jou wese oop te maak, maak jou gees oop, nooi Yeshua in jou lewe in, sodat hy die binnekant die verandering kan plaasvind. Nou is ek en jy die simbool van heiligmaking, want daar sonder sal ons God nie sien nie. Is die simbool om te wandel voor die lewende God. En elke keer wanneer ek en jy in die môre opstaan en ons beweeg deur die dag, is ek en jy 'n beweegoffer. Ons is 'n waaioffer voor die aangesig van die lewende God. En dan baie belangrik, wat jy ook kan doen is ons kan rus. Ons rus op die eerste dag en ons rus op die agste dag. Ons kom net in die vrede van God. En na die vrede van God wat hierdie wêreld nie kan gee nie, deel kan wees van jou lewe. Hoor wat sê die woord in Levitikus 23 vers 33 tot 36 en gaan lees dit asseblief in jou eie tyd. Rus in Yahweh se teenwoordigheid. So wanneer ek en jy inbeweeg in die bruilof van die lam, dan kom ons in sy vrede, sy almag en sy heerlikheid. En dit reflekteer jou lewe aangaande die woord. So mense, wanneer ek in die rus inbeweeg, dan vat ek die woord. En ek sê, Vader, dankie dat ek kan kom rus in die teenwoordigheid. En ek lees in die boek van Psalms, en ek lees in die boek van Prediker, en ek lees wat die Torah sê, ek lees wat die profete sê, ek gaan na die evangelies toe, ek lees Paulus se geskrifte, en ek kom net in Vader se rus in, en ek kom rus in sy liefde, en sy genade, en sy vrede. En ons hanteer dit dan uiteraard soos 'n Sabbat, want die woord sê, dit is 'n heilige dag, geen beroepswerk mag gedoen word op die eerste en op die agste dag nie. Ons gaan bietjie later daaroor praat. Ondersoek jouself in terme van Romeine hoofstuk 12 vers 1 en 2. Nou vers 1 het ek net nou vir jou gesê, ons moet wandel as 'n heilige, aanneemlike, welgevalle offer voor die aangesig van God. En vers 2, om my gedagtes en my gemoed te verander ooreenkomstig die woord, met ander woorde die wil van ons hemelse Vader. En dis belangrik. Mense, daar sê, na nommer 3, ondersoek die skrifte. Gaan kyk wat sê die woord aangaande jou lewe. Gaan kyk wat sê die woord aangaande ons tydelike verblyf op hierdie aarde. En dat ek en jy in gehoorsaamheid sal wandel. En mense, wanneer jy dit doen, gaan vinnig 2, 3, 4 ure mense in 'n japtrap verby, want ons is besig met die woord van die lewende God. Soek die skrifte, alles in jou Bybel. Gaan doen jou Bybelstudie oor alles wat tydelik is op hierdie aarde. Want ek en jy is tydelik, die huise waarin ons woon is tydelik, alles wat jy het hier is tydelik. Maar ek en jy sal vir ewig in ons beloofde land saam met Yeshua, ons verlosser en saligmaker wees. Gaan soek die skrifte wat handel oor Yahweh, ons God van hemel en aarde, sy gebooie, die instruksies en die verordeninge. Gaan kyk hoe belangrik is dit en bepaal of jy daarin wandel en of nie. Johannes 14 vers 15 is baie duidelik. Hy sê, as jy my lief het, bewaar my gebooie. Openbaring 22 vers 14, salig is hy wat my gebooie bewaar. Nou gaan kyk wat sy gebooie is dit. Gaan kyk wat is vir God belangrik om daai gebooie te bewaar, sodat ek en jy toegang het tot die boom van die lewe, die bruilof van die lam. En daarom sê die Gees, kom, en die bruid sê, kom, waarheen? Na die bruilof van die lam. Gaan toets jouself, in terme van Jakobus 1:22, is jy 'n dader van die woord, of is jy net 'n hoorder van die woord? En dan ondersoek die skrifte, Prediker 12 vers 13, ek het hierdie ingebring, sodat jy kan sien, dis van toepassing op die moderne Christen, op die moderne volger van Yeshua. En hy sê, die hoofsaak van alles, hoor mooi, van alles, van Genesis, tot die boek Openbaring, is die hoofsaak van alles wat gehoor is, is vrees Yahweh, met ander woorde, vrees die God van hemel en aarde, en hou sy gebooie, want dit geld vir alle mense. Het jy mooi gehoor? Dit geld vir alle mense. En mense, dis belangrik. So bring 'n offer aan Yahweh. Ek kan nie met leë hande voor sy aangesig verskyn nie. En ek het vir jou pragtig geskryf in die boek van Deuteronomium 16 vers 15 en 17. Hoor wat sê die woord van die lewende God. Driemaal in die jaar moet al jou manne voor die aangesig van Yahweh jou Elohim verskyn. Op die plek wat hy sal uitkies. Op die plek, naamlik die fees van ongesuurde brode, in ander woorde, dis 'n 7-dag fees. En dan op die fees van weke, dis die uitstort van die Heilige Gees, Pentecost of Shavuot, is die Hebreeuse naam, die Afrikaanse naam is die fees van weke, of die uitstort van die Heilige Gees, en dan die hittefees waarin ek en jy nou is, Sukkot of the Feast of Tabernacles. Vir 3 keer 'n jaar moet al die manne voor die aangesig van die lewende God verskyn, en hulle mag nie
met leë hande voor sy aangesig verskyn nie. Elkeen volgens die gawe van sy hand. Nou wil ek gou vir 'n oomblik stilstaan. Hoe is ek en jy nie geseën in hierdie periode van ons lewe nie? Regdeur die jaar het hy ons geseën en nou sê hy, moenie met leë hande voor my aangesig verskyn nie, ooreenkomstig die seën van Yahweh, jou Elohim, wat hy aan jou gegee het. So mense, dit is belangrik, ek is dankbaar oor Vader se beskerming. Ek is dankbaar oor sy voorsiening. Hy is die God wat ons gesond hou. Hy is die God wat ons geleenthede gee om rykdom te verwerf. Ek het kos op die tafel. Ek slaap in 'n huis. Ek slaap in 'n warm bed. Ek het 'n voertuig waarmee ek ry. Ek kan nou met jou gesels. Ek is dankbaar daaroor. Hy is die God wat ons rykdom laat inboesem. En daarom kan ek nie met leë hande voor sy aangesig verskyn nie. Aan hom die eer en die lof en die aanbidding. Ooreenkomstig die seën van Yahweh jou Elohim aan jou gegee het. Kan jy sien hoe belangrik is dit? So by Menorah Tabernakel is ons nou in voorbereiding om dit wat hy aan ons voorsien het deur hierdie jaar aan hom terug te gee en dis my saad en dis my oes en daarom is ek opgewonde en ek jubel voor sy aangesig. Iets wat jy nog kan doen oor hierdie periode, gee aan die armes of mense wat in nood is, veral die wees en die weduwees. Mense, ek weet nie wat dit is om alleen te wees. Dalk luister iemand nou na my stem. En jy is alleen, jy weet waarvan ek praat. Ek weet nie wat het is om alleen te wees nie. Ek het my prachtige bruid by my, haar naam is Amelia. So ek weet nie wat het is nie, maar daar is mense wat alleen is. En kom ons reik uit na hierdie mense oor hierdie periode. Daar is ooms en tannies wat regtig alleen is in afgeleë plekkies. Jy kan jou tyd so aanwend om 'n verskil te maak, hoor mooi, om 'n lig te wees van Yeshua in 'n donker verdraaide wêreld. So baie belangrik, vind uit vir hulle wat in nood verkeer, en gaan besoek hulle, gaan klop in daai deur, en sê, hey, ek is hier om net te kom luister, ek is hier om te kom ondersteun, ek is hier om jou lewe te wil verander, ek spandeer tyd met jou, ek gee liefde, ek wil daar wees, wees ek en jy net die hoop in 'n hopelose toestand, en dis wat Yeshua vir ons die opdrag gee, hy sê vir ons, gaan wees die lig van hierdie wêreld, gaan wees die sout van hierdie aarde, en oor hierdie periode van Sukkot, of die fees van Tabernacles, kan ek en jy inbeweeg, en ons kan die lig van Yeshua laat skyn in hierdie wêreld. En dan baie belangrik, mense, herdenk die agste dag. Mense, hierdie is 'n nuwe seisoen in jou lewe, dis die agste dag. En die agste dag simboliseer natuurlik, na die 1000 jaar vrederyk, kom ek en jy in die nuwe hemel en in die nuwe aarde, vanweë sy liefde en sy genade. Dis 'n hoog heilige Shabbat, dis 'n rusperiode weer 'n keer. Met ander woorde, op die eerste dag, en op die agste dag is 'n hoogheilige dag vir ons hemelse Vader, Johannes 7 vers 37 en 38. En op die laaste dag van hierdie fees, die groot dag van die fees, hoor jy wat sê die Bybel? Die groot dag van hierdie fees het Yeshua, ons verlosser en saligmaker, opgestaan en uitgeroep en gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en kom drink by my. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste uitvloei. En dis die simbool van die nuwe hemel en die nuwe aarde. En hy het verwys eintlik, ons bid vir reën, ons verwag die reën vir die nuwe oes, maar eintlik is hy die lewende waters. En dit word gesimboliseer natuurlik in Johannes 5, waar hy by die verlamde man gekom het, wat vir 38 jaar, wat by die bad gelê het van Bethesda. En hy sê, wat kan ek vir jou doen? Hy sê, niemand kan my help nie, die lewende water, stap in, en hy sê vir hom, neem jou bed op, staan op en loop. Eindelijk wat hier gebeur het, is dat die lewende water het na hom toe gekom, want een keer een jaar het die engel ingekom, hy het die water geroer, en hierdie man het nooit die kans gehad, om daarby uit te kom nie, en nou kom die lewende waters, strome van lewende waters, wat Yeshua is, na hom toe, en hy rig hom op, en hy is volmaak genees, en dis die nuwe seisoen, waarin ek en jy wandel, en dan, mense, dis 'n tydperk van aanbidding, dis 'n tydperk van rejoice, ons jubel voor die aangesig van die lewende God, hoekom doen ons dit? Openbaring 21 vers 3, en ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God sal self by hulle wees, en as jy verder gelees, sal hy sê, en hy die trane kom afvee, daar sal geen moeite, geen verdriet, geen hartseer meer wees nie, want ons is nou in die teenwoordigheid van die lewende God, en daarom wil ek jubel, en daarom wil ek juig, so daarom is ek opgewonde, want dis die insameling van die oes, Vader het voorsien, gawe van die ewige lewe, want ek en jy het in die bloed van die lam, hy het uit die prys betaal op Golgotha, ek en jy is op pad
naar ons permanente woning. Die tydelike dinge is van korte duur. Ons is op pad na ons beloofde land. Ons permanent saam met hom. En die tydperk van tydelik is verby. En ons het rede vir blydskap. En mense, dit is die fees van Sukkot. Of the Feast of Tabernacles, Afrikaans, die Loofhuttefees. Dit beteken, ek en jy is op pad. Kan jy sien hoe van toepassing is hierdie fees, oor hierdie periode, so belangrik vir die God van hemel en aarde? En ek wil net iets bysê as 'n bonuspunt. As jy regtig die woord van God gaan lees, sal jy agterkom, dis die periode waar Yeshua, ons verlosser en ons saligmaker, gebore is. Dis ook omdat 'n 7-dag fees is. Dis in die 7de maand. Die maan is vol vir 7 dae. Met ander woorde, dit beteken die volmaakte het na ons gekom. So as jy ooit gewonder het oor watter periode is Yeshua gebore, dan is dit oor hierdie periode, die Loofhuttefees, the Feast of Tabernacles, Sukkot, hy is oor hierdie periode gebore. Mense, baie baie dankie dat jy ingeskakel was, Frik Weideman. Gaan pas hierdie goed toe, gaan doen dit in jou lewe in hierdie volgende paar dae. En ons is opgewonde saam met jou dat ons net tydelik op hierdie aarde is en ons is op pad na ons ewige bestemming vir ewig en vir altyd saam met Yeshua, ons verlosser en ons saligmaker. Mense, baie dankie, vrede vir jou. Shalom tot die volgende keer, Frik Weideman van Menorah Tabernakel.